Hierdie program word geborg deur DigiCards. Gerrit Jordaan. Gerrit, ek bedoel, ek weet van jou hierso. Want ek bly ook mos nou hierso in die tuinroete en baie baie dankie. Ja. Ons is mos inkommers. Maar jy's nou al afgelope 10 jaar hierso, nie? Ja, 2017 gekom, Augustus. En ek bly lekker. Dis 'n fantastiese plek om te bly eintlik. Ek was half skrikkerig geweest toe ek hiernatoe gekom het, omdat oor ons werk, jy is in die musiekbedryf, ek is in die musiekbedryf en jy werk gewoonlik weg van jou huis af, maar in jou geval bly jy hierso en jy werk, hierdie is jou huis, die kerk is jou huis, want jy orgelis hierso by hierdie kerk. En dit is een van die oudste kerke in Suid-Afrika. Ja, ek dink dis die, sover ek weet, die 9de oudste NG Kerk in die land, né? Ja. En George het 1811 begin en hierdie kerk gemeente is 1813 gestig. So Ja, dis amazing, nee. Besluit. En die kerk 1842, orgel 1879. Maar laat ek nou net vir julle vertel wat nou kyk vandag, nee. Ons het iets om te Fundi te doen op die gebied van orgel. As a matter of fact, het hy jou M gedoen in orgel uitvoering. Jou M gedoen en jou doktoraal het jy gedoen in Ook. Ook in orgel. Ja. Die uitvoerende deel van orgel. So hy is nie net hier, nie die orgelis hier so nie. Hy is eintlik famous, baie famous. Maar jy het al reg oor die wêreld gewerk, nee. Jy het gewerk in die ooste, in Dubai, het jy skool gegee en al die goedes gedoen. So jy het jou omswerving gedoen oor die jare heen. Nee, elke keer as my beursie leeg raak, dan moet ek weer 'n bietjie gaan volmaak Ja, op 'n gaan ander dollars, plek. gaan dollars. Ja, dit is. Nee, mense probeer maar die pot aan die kook hou op enige manier. Vertel ons 'n bietjie, Gerrit, hoe het jou lewe verloop? Jy het op die Oostrand groot geword. Ja. Ek is Benoni groot geword. Ek was Brandwag Hoërskool. Daarna is ek Pretoria toe. Ek kon nie besluit of ek wiskunde of musiek gaan swat nie, jy weet. En een dag gaan voel ek bang om musiek te gaan doen, maar ek wil dit graag doen. En toe op die einde het ek wel 'n BSc gaan doen met orgel as 'n hoofvak, jy weet. 'n BSc met orgel. BSc Met ander met woorde, jy het orgel. alle vakke soos chemie en allerlei goedes gehad, maar met B orgel. Ja. Ek moet sê dis nog 'n interessante kombinasie. Ja. So ek kon nie vinnig genoeg by die proefhuise verbykom om te gaan orgel oefen nie. Okay, cool. So ek het toe dit klaar gemaak. BSc klaar gemaak en toe met die musiek aangegaan. Ek uiteindelik, jy weet, as ek met BSc my chemie gaan swat, jy weet, dan kyk ek in die jaarboek en sien ek nou die ouens wat die BMS mense wat hulle kan swat. En dan sit nou Couperin sonates, gis, piece, jy weet, allerlei mooi stukkies en goed moet speel. Suites en goed. En ek sien toe eendag daarso in die jaarboek staan ek baie klein, as jy 'n finale jaarsvak het, kan jy die honneurs in daai ding doen, jy weet, in daai vak doen. En ek gaan toe na my orgeldosent toe, Prof Sondag. Ek sê vir hom, kan ek nou nie met 'n honneurs in musiek begin nie? Hy sê, jy kan dit seker doen. En dis hoe ek toe nou ek het nooit 'n BMus gedoen nie, maar ek het met 'n honneurs begin in musiek. En dit was toe vir my so heerlik, hoor. Ek was soos 'n vis in die water, né. Toe moet ek nou weermag toe gaan, né. Toe is dan na my honneurs, toe kan ek toe nou nie aangaan nie, Aangaan nie, jy weet. ja. Ek wou so graag 'n M doen, maar nee. Toe land ek hier in Oudtshoorn vir basies en na 6 maande het ek en 'n pel besluit ons is nou nie eintlik soldaatmateriaal nie, jy weet. So ons wil liewer iets doen wat ons kan gebruik, jy weet, as onderwysers. So land ek toe in KwaNdebele in noord van Pretoria. As om nou vir die soldate klas te gee. Matriek, hulle moet matriek hê voordat hulle kan rang kry. Jesus, maar kom dan KwaNdebele aan. Hierso is 'n blaasorkes, 'n militêre blaasorkes wat ek nie geweet het nie. En dit was so 'n fantastiese ervaring toe op van met die jaar wat ek toe nou daar gebly het. Ek het 'n klavier daar by Ruste Winter gaan leen. En ek het daai ouens leer klavier speel in teorie. Ek het 'n bord gevat, jy weet, van daai geel, daai groen. Metaalbord. Ja. Wat jy so kan omdraai en so. Ja. Ah, ja. En ek het met masking tape lyntjies, jy weet, geplak. Dat ek kan die wit swart wit lyne maak vir musiek, jy weet, dat mens nooit ook kan maak. En so het ek vir hulle musiekteorie geleer en ek het baie van die swart Ndebele volksmusiek het ek getranskribeer en vir die orkes dan nou verwerk. Ons het gaan speel in die omgewing daar. En so het ek baie van die Afrika musiek geleer ken, jy weet, so dit is baie interessant. Dis ongelooflik. Dis fantasties. Ja. Ja. En okay, dis jy nou in die weermag en van daar af het jy in Pretoria agtergebly of waar is jy toe heen? Ja, nadat ek toe nou in die weermag klaar is, het ek gaan skool hou. Jy weet, ek moes toe nou 3 jaar het ek dit gedoen in Germiston. Ek het die middelste van die 3 jaar het ons The King and I gedoen, wat vir my heerlik was. Maar verder was ek nou die wiskundeonderwyser en ag, dit is nie heeltemal my ding nie, hoor. So ek het dit nou gedoen. Maar jy het wel oor see gaan skool hou. Soos wat jy gesê het, om 'n bietjie pond te maak en 'n bietjie dollar te maak en so. Ja, toe ek daar klaar is, toe is ek op die einde het ek 'n jaar in Italië eers gaan swat, né, gaan dinges gaan 'n kursus gedoen in Italiaanse Frescobaldi en sulke goed, orgelmusiek, en toe in Holland het ek baie kursusse gaan doen, lekker verskillende uitvoeringspraktyk goed, né, jy weet, soos boekstoere, al daai kursusse het ek gaan doen daarso. En toe het ek die kans gekry om, ek praat nou nie uit jou vraag wat ek heeltemal antwoord nie, nee, want ek vertel net van hoe het ek bietjie gaan musiek swat daarso. Maar dis cool, dis fantasties, ja. Maar Dis wat ons wil weet. ek het gaan skool hou in Taiwan, het ek gaan Engels gee vir 'n jaar. My idee was om eintlik 'n orgel te kan, jy weet, ek het vir Jan Zielman het ons 'n orgel ontwerp wat jy kan rond beweeg. Jy weet, hy staan op wiele en hy het 3 maniale en jy kan die onderste maniaal uithaal. Dan kan jy hom vir 'n continuo orgel gebruik. So en my, jy weet, dit sou baie mooi instrument wees. Jy kon ook van die goed aanskuif, jy weet, dat jy verskillende registers kon maak. Ja. En toe het ek teruggekom en my D klaar gemaak by die Pik. En toe het ek, toe dit nou klaar is, toe besluit ek, ek gaan Dubai toe. En Dubai was toe nou 'n baie lekker 2 jaar. Ek was 'n paar, ek kon stap na daai Burj Al Arab, jy weet, daai by die 7 ster hotel en ek was kronies gaan swem daar in die see en die golf. Ja, baie lekker. Ja, Dit mens is moet dit ook doen. Ja, absoluut, ja, verseker. Is warm daar, man, is warm. Ja. So ek het 'n musiekskool daar in Dubai gestig, jy weet, wat toe ek onderwysers ook gekry om te help verskillende instrumente vir die kinders te leer, sang en perkussie en viool en klavier, het ons alles daar gedoen. En die middelste van die 3 jaar het ons Sound of Music gedoen, wat baie lekker en mooi was. Ah, dis fantasties. Ja, ek is regtig ongelooflik. Met 'n klein, jy weet, so daai so long farewell het hulle met hierdie klein xylofoontjies gespeel, jy weet. Eintlik glockenspiel, nee, en sulke goed. En ek was in die laerskool en daar was 'n hoërskool ook, jy weet, en so die hoërskool het eintlik die hele ding gedoen en die kinders, jy weet, die Von Trapp kinders het uit my laerskool kinders vanaf gekom. My taak is om vir die kinders lief te maak, Lief te lief maak vir musiek. Dit is wat ek daarmee doen, hè. So ons het musiek, ek het enige ding vir mooi video's gewys en ons het geluister na musiek en ons gespeel en goed. Ek het gevoel, jy weet, om nou vreeslike kennis oor vakkennis oor musiek te is, jy weet, dit gaan die kinders gaan doen Irrelevant later, ja. wat individuele les doen, jy weet. Hulle kan dit gaan leer, maar die kinders, hulle moet lief word vir musiek. So ons het kan nie Ek weet ons kan nog ure met jou gesels vandag, maar ja, ons tyd begin nou uithardloop. En toe net vir ou daar, toe eindig jy hierso op. 10 jaar terug het jy hiernatoe gekom. En hierso is jy happy met dit? Ek bedoel, jou lewe het bestaan uit ongelooflike fasette uit en dit is 'n nuwe faset vir jou hierdie 10 jaar wat jy hierso is. Is jy happy daarmee? Bly jy lekker in die Suid-Kaap? Weet jy, ek wil op geen ander plek wees nou nie, nee, en dit word al hoe meer so. Ek sit met hierdie pragtige orgel waar ek die hele dag kan oefen en ook baie ure by hy spandeer. Alle orgels het nie karakter nie, nee. So hoe ouer, dikwels hoe mooier is die orgel. So hierdie orgel het 'n baie mooi karakter, baie mooi singende kwaliteite, né? So ek geniet dit om hier te oefen en jy kan basies alles speel op hierdie orgel behalwe dat jy bietjie min, daar's net 2 maniale. Gewoonlik hierdie Grové se goed wat ek gespeel het, het ek 3 maniale voor nodig. Dis 'n ongelooflike lewe wat jy gehad het en ongelooflike goedes wat jy gedoen het. Dis regtig amazing. Baie baie dankie dat jy met ons gesels. Ons waardeer dit opreg. So julle sien hier in die tuinroete, hier in die Suid-Kaap, het ons ongelooflike mense. En al wil jy nie na die preek kom luister nie, kom asseblief tog net een Sondag. Hier klink so advertensie. Hier na die moedergemeente in George toe en kom luister vir hom as hy orgel speel. Hy is fantasties. Gerrit Jordaan, baie dankie. Asai, dankie Janie. Dis lekker weer.